Die Tutor Matrix is 'n bemarkingsinisiatief van VCI of Virtual Campus International en dit het ten doel om die audiovisuele en aanlyn klasgee tegnologie van ons virtuele kampus te bevorder deur middel van die Bostelegraaf, of as ons dan nou die Engelse ekwivalent daarvoor kan gebruik, word of mouth advertising, wat ons almal weet die kragtigste vorm van advertensie is. Nou dit is gebaseer op netwerkbemarkingsbeginsels en basies beteken dit net dat jy word beloon vir die moeite wat jy doen om ander mense te gaan vertel hiervan. Want uit die aard van die saak, elke mens het 'n sekere getal mense in sy of haar invloedssfeer, mense wat jy ken, en as jy daai mense kan vertel hiervan en hulle ook kan betrokke kry by die matrix, dan maak jy geld daaruit. Ons betaal jou om die moeite te doen om mense te gaan vertel daarvan. Nou die logistiek daarvan sal ons vir jou verduidelik soos wat jy inskryf en die mense onder jou weer gaan inskryf, maar die klassieke vorm waarop mense vir jou netwerkbemarking sal wys, is juis 'n piramideskema. Ons gaan wegbeweeg van die piramidevorm af, die driehoek, omdat ons weet dit gebeur nie altyd so idealisties en ideologies soos wat hulle vir jou daar probeer verduidelik nie. Daarom vat ons vir jou in die middel en ons sê jy het nou vir 4 mense gaan vertel. So jy sal sien daai 4 mense vertak eweredig weg van jou af. Hulle gaan nie onder jou in nie, hulle vertak eweredig weg. Want as hulle nou elkeen weer vir mense gaan vertel, dan begin die ideale model nou afbreek. Want jy sal dadelik sien, die eerste ou daarso regsbo het byvoorbeeld net 1 persoon gekry. Die volgende ou het 3 mense gekry, die volgende persoon het weer net 1 en dan hier regs onder is daar 2. So elke persoon kry soveel mense as wat hy of sy moontlik ken, wat hulle kan bereik uit hulle invloedssfeer, uit hulle vriendekring of kenniskring uit. So daai idee van jy het 4 mense gekry en hulle gaan weer elkeen 4 kry en hulle gaan weer elkeen 4 kry, gaan ons wegbly van. Ons gaan nie jou probeer 'n rad voor die oë draai deur daai model nie. Ons gaan net eenvoudig die begrip van netwerkbemarking vir jou verduidelik. So ons gaan nou by hierdie vertakking regs onder in die hoekie, dan aanvaar ons daai 2 mense, het nou weer mense wat hulle ken, en hulle kry byvoorbeeld dan nou net vir daai eerste ou, daaronder gaan ons nou na kyk, hy dan nou weer 2 mense betrokke gekry. Dan gaan kyk ons na een van hulle, wat nou weer op sy beurt 2 mense betrokke gekry het, en ons hou maar net by 2 om die punt te illustreer. En daai persoon het dan weer op sy beurt 2 mense gekry, en dan laastens kyk ons na een van daai ouens wat weer op sy beurt iemand anderste gekry het, twee mense wat hy gekry het. Nou hoe die netwerkbemarking beginsel werk, is jy het nou ingeskryf, jy het die CD gekoop, as daai nommer A sy CD koop, dan kry jy 'n persentasie van daardie CD se kosprys, naamlik 12,5%. So jy kry 12,5% van daai persoon se aankoopprys, of enige aankope wat hy doen by VCI. Dan op die volgende vlak, wanneer daai persoon nou weer mense kry om in te skryf, dan maak jy 6,25% van wat daai persoon spandeer. Op die volgende vlak is dit 3,7% van die prys wat hy gespandeer het, en laastens op die vierde vlak 2,5%. Nou die oomblik wat daai nommer D oorgaan na E en F toe, maak jy nie meer geld uit E of F uit nie. Jy maak net 4 vlakke diep, gaan jy geld maak. Daarom is dit belangrik dat jy ook wyd sal gaan. Nie net af sal konsentreer op wat hulle noem jou downline, jou afstroom nie, maar ook om so wyd as moontlik te gaan, en dis waar die gedagte nou inkom van die matrix, so wyd en breed as wat hy kan wees. Nou as jy nou gaan kyk na nommer E, nommer E is die vierde vlak van daai mense op B. Nou die oomblik wat C ingeskryf het, maak B nou weer sy 12,5%. En so gaan hy aan. Elke persoon gaan op die einde van die dag hopelik 4 mense onder hom hê, of 4 vlakke onder hom hê, van mense uit wie hy dan nou sy 12,5%, 6,25%, 3,7 en 2,5% sal maak. Nou wat gebeur is, elke persoon, A, B, C, D, E en F, almal van hulle wat ingeskryf het by die matrix, gaan ons elke maand 'n katalogus voorstuur. En uit daai katalogus uit, gaan daar moontlik ook aankope wees van ons CD's, of van ons pakkette, of ons dienste, of ons aanlyn pakkette, ons aanlyn klas G fasiliteite. Dit maak nie saak nie, daar gaan 'n hele groot katalogus op die einde van die dag bestaan, elke maand, wat na elkeen persoon se e-posadres toe gestuur gaan word, en elke persoon wat uit daai katalogus uit 'n aankoop maak, gaan sy opstroom ook daarin laat voordeel trek. So met ander woorde, as ons net kyk na die model wat ons hier het, as ons aanvaar jy's nou jy daar en daai persoon by B, kom ons sê daai persoon daar koop byvoorbeeld 'n CD vir R200. Dan gaan jy geld uit daai persoon uit maak. Want onthou, jy maak nou 12,5% uit A en 6,25% uit B uit. So omdat daai 6,25% op B se vlak gebeur het, maak jy 6,25% daarvan. Dis R13 wat jy daaruit maak, en A maak ook sy gedeelte daaruit. Hy maak sy 12,5% uit daai R200 uit, want B is mos nou in sy eerste vlak onder hom. So jy maak jou geld, maar A maak ook sy geld, net omdat B sy geld gespandeer het uit die katalogus uit. Dit mag dalk vir jou onregverdig klink, maar onthou net, as A sy geld gespandeer het, sê nou maar A R200 gespandeer, dan sou jy 12,5% uit A se aankope gemaak het, want dan was daar niemand anders tussen jou en A wat ook in die netwerk wou gedeel het nie. So om het regverdig te hou, werk ons op hierdie model. Jy moet net in gedagte hou dat B, C en D gaan moontlik mense wees aan wie jy nooit eers gedink het nie, mense wat jy dalk nie eers geken het nie. Onthou, dis mense wat B en C nou B op hulle beurt geken het, of A, wat hulle ingetrek het in die matrix in, maar jy maak nog steeds geld daaruit. So ons dink is 'n baie regverdige stelsel, ons hoop jy stem saam, en soos jy kan sien, ons beloon mense om ander mense te gaan vertel, en dood eenvoudig die 2 CD tutor pack van die tutor matrix te koop, vir die aanvanklike bedrag, wat daarvoor vasgemaak word, en van daar af word alles uit die katalogus uitgemaak. Nou net om 'n paar tegniese punte op te klaar, jy hoef nie 'n afstroom te maak nie, jy kan maar net dood eenvoudig so wyd as moontlik gaan, jou vlak A, kan jy so wyd as moontlik gaan as wat jy wil, jy hoef nie bekommerd te wees oor die afstroom nie, elke persoon op A sal nou weer op sy beurt iemand gaan vertel, maar as hulle nie doen nie, dan is dit dood eenvoudig nou maar so, jy hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Ons dwing niemand om in te skryf by die tutor matrix nie, jy mense kan by jou uit jou katalogus uit bestel, dit is ook moontlik, jy hoef nie mense te dwing om eers in te skryf nie, ons wil graag hê mense moet dit tog doen, sodat ons hulle e-posadresse kan kry, sodat ons vir hulle elke maand 'n katalogus kan stuur, want dit gaan vir jou op die einde van die dag ook meer geld draai, as jy weet mense onder jou is deel van die matrix en hulle kry ook 'n katalogus, maar dit is nie 'n vereiste nie. En dan wil ons ook net sê, jy hoef nie enige voorraad aan te hou nie. Selfs die katalogus, die voorraad van die katalogus word by ons gehou, jy hoef glad nie voorraad aan te hou nie, jy moet net vir mense vertel hiervan en hulle oortuig om hulle geld te betaal vir die 2 CD tutor pack. Dis basies al wat van jou verwag word. Van daar af sal ons alle administrasie en logistiek hanteer. Elke persoon skryf outomaties in met 'n sekere matrixnommer wat ons weet in wie se netwerk hulle gekoppel is, so jy gaan elke keer jou geld kry. Jy hoef nie daaroor bekommerd te wees dat ons die mense gaan by jou laat verbygaan deur direk by ons te kom koop nie. Dis baie belangrik dat ons dit vir jou sal noem. Mense kan direk by ons koop uit die katalogus uit, maar jy gaan nog steeds jou kommissie daarop verdien, omdat hulle in jou netwerk is. En dis hoekom dit belangrik is dat die mense wel by die matrix aansluit, want dan weet ons in wie se netwerk hulle behoort, en ons kan dienooreenkomstig die tantiemes en die kommissies oorbetaal. En dan laastens, baie belangrik, die 2 CD tutor pack mag jy op jou eie gaan kopieer. Ons noem het ook so in die dokumentasie. Jy mag hulle die CD self skryf en vir mense gee, maar jy mag hulle nie verkoop nie. Jy mag geen gelde vra vir CD's wat jy vir mense wil uitdeel om te sê, gaan kyk so lank hierna nie. Hulle moet, as hulle belangstel om by die matrix in te sluit, moet hulle die oorspronklike CD tutor pack, 2 CD tutor pack, by ons koop, by VCI of by die tutor matrix. Jy mag nie geld daarvoor vra nie. Dis baie belangrik, ons gaan vir jou uit die matrix uitskop, as ons agterkom dat jy die CD's dupliseer op jou eie, en mense geld daarvoor vra, en ons mag selfs 'n kriminele klag teen jou gaan lê daarvoor. Dis baie belangrik, jy mag dit op jou eie kopieer en versprei, ter wille van bemarking en promosie, maar jy mag dit nie verkoop nie, jy mag nie eers geld vra vir die CD's wat jy versprei nie. Geen gelde mag gehef word nie, anders is moet jy by ons bestel, die oorspronklike CD's, sodat jy hulle vir die mense kan gee, om na te gaan kyk.